Vanoggend waai die wind natuurlik nou nie. Dis bewolk. Blykbaar het hulle glad nie reën gehad hier, soos ek bedoel, sit net langs die Kalahari, hulle het nie reën gehad nie. Dis nogal freaky. Van die hek af, dink ek was van so 60 kilos, en 60 kilos is saam 'n entjie. Ja. Ja, 60 kilos in the grand scheme of things in die lug is nou nie so ver nie. Maar dit ruik verskriklik vanoggend en kleur is so mooi vanoggend. Okay, hier is Molopo Lodge nou. Gaan interessant wees wat se buite hulle gaan doen. Okay, dis nou 8:50. Breakfast by Check daai tyres wat hulle sleep. Breakfast by Molopo Lodge was baie lekker. Die wors is lekker. Ek het vir my sommer my koffie in my mug gesit vir die pad. En ja, ons het gou akkommodasie gou uit te kyk. Dit lyk baie nice vir my. En jy kry mos nog afslag ook as jy in die park ingaan en die park uitkom. So dis iets om te onthou. Ons doen gewoonlik dit by Letsatsi, wanneer ons in die SANparke in en uitkom. Ja. So dis nou 3:45 en ons is 'n kilo of 3 weg van Nieuwoudtville en dit is baie mooi groen so. Vir Junie. So vir Junie. Ons is in, ons bly vir die aand is by Linda se dop. Reviews to follow. En reviews te follow en ons gaan net gaan by die Blou Huis stop om net seker te maak hulle restaurant is oop vanaand. Anderste gaan Jaco vir ons iewers moet gaan kos kry. Jaco sê fish and chips. Maar ek is seker van hulle is oop want ons het gebel 'n week of 2 voordat ons met die trippie begin het. So ja, kom ons kyk hoe lyk ons verblyf. Ek is nogal opgewonde, want Linda se dop kry goeie reviews. My man. Wel, ek sê niks tot ek in die plek is. Okay, ons is nou by Linda se dop. Kyk net hoe mooi is dit, né? Sjoe, isn't this beautiful? Kom ons hier so by Linda se voordeur uit. En daar is ons by die guesthouse, hier by die deur. Huh? Ons dit vir ons bly. Daar is Jaco se kamer. Jaco! Kyk Jaco se kamer. Dit is crazy insane. Kyk hoe mooi is die plek. Oh, maar Jaco wou is uitgehonger vir Jaco. Kyk hoe crazy is die plek. Wow, dis absolutely beautiful. Oh. Linda het bitter baie moeite gedoen. Oh, die plek is mooi. Toilet. Wow. Stoep wat uitloop. Massive spieël. En as jy nou die deur oopmaak hier, dan het jy nou, kyk daar, microwave, haardroër. Oh, beautiful muurpapier. Okay, ons sal vir Jaco eers daar los op sy rusbank, dat hy verder kan rus. Kyk, kom stap na ons kamer. O, die plek is mooi. Okay. So hier is ons badkamer. Love die dubbel wasbak. This is like die shower. Daar is ons toilet. Ons het 'n hele lounge. Ek like die lounge. Kyk net, dit is baie cool. Die mooiste dekor. Sjoe, dis regtig beautiful. En kyk, ons het ook hier is ons rakke en hier is ook ons mini kombuisie. Wow. Dit is flippend mooi. Ek like hierdie bank. Dit is absolutely beautiful. Sjoe. Dis nou hulle stoep lyk. Kyk hoe mooi is dit hierso. Sjoe. En stap nou verby Jaco se kamer. Kyk hierso. Hæ, is dit nie mooi nie? Ja. Daar was lekker bank. Hier is lêbeddens, braai area. Lekker banke. Hier is lekker bank om op te sit. Kyk hoe mooi is dit. Right, dit is nou ons laaste dag op pad. Dis maar op pad terug huis toe. Noordelike Voorstede in Kaapstad. En ons het baie lekker by Linda se dop oornag. Sjoe, ek het lanklaas akkommodasie gesien wat, kyk, sy mag maar 5 sterre kry. Sjoe. Attention to detail. Oeh, dis mooi. Soos 'n luxury. Sy is ook nie so duur nie. Dit is regtig vir wat jy kry is like shop vir die prys. Ons het lekker gisterand op haar stoep ook gesit. Waar ons by die blou huis gaan eet het. Maar nee, Linda, ja, jou bed het baie lekker geslaap. Ek love die linne. Dit is 'n proper linne. Lekker duvet, lekker kussings was baie lekker. Sy het aan alles gedink. Ek love 'n plek op wat vir jou 'n swart waslappie gee om jou gremering af te haal. That's always a bonus. Maar sy het gedink aan daai die dis daai En het 'n make-up spieël gehad. Ah, ons het 'n make-up spieël wat cool was. Sjoe, wat kan 'n mens meer sê? Goeie sekuriteit. Goeie sekuriteit, Dis 'n mooi huis. Baie mooi huis, stil, rustig. Sjoe, mens kan amper 'n paar keer afpak net omdat dit so mooi is. En ja, die blou huis, soos die pizzas is baie lekker. Hulle maak baie baie lekker wood-fired pizzas. So ons het heel lekker daar geëet. Was stil geweest, enigste mense daar, maar dis nou maar die tyd van die jaar en Nieuwoudtville is mos nou nie 'n massiewe dorp nie. Maar ek begin al hoe meer van Nieuwoud te like. Dis eintlik 'n baie nice plekkie. Nice dorp. Nee my man. So ja. So ons journey has come to an end. Sabe man, het jy lekker holiday gehou? Ja, dankie. Het was heel lekker. Heel lekker. Wat is ons kilos en goed wat ons gedoen het op die trip? 2827. 2827 kilometers. So ja, dit was baie lekker. Baie dankie. Jaco, het jy 'n final word? Ja, dit was 'n fantastiese trip geweest. Great, Moeite werd. Great stuff. So, till next time, over and out.